Ons nuwe boekvoorlesing, Kat, 'n liefdesverhaal, deur Adele Reinders. Arno Senekal is 'n onderwyser wat al vergeet het hoe dit voel om lief te hê. Dit is nou vir 'n vrou, want hy gee regtig baie om vir die kinders vir wie hy elke dag skool hou. Hy het ook nog nooit in sy 45 jaar wat hy oud geword het, 'n troeteldier van sy eie gehad het nie. Ek het Kat onder skuilnaam uitgegee, want ek wou 'n slag 'n storie uit 'n manlike perspektief skryf. So, hier volg Kat, 'n liefdesverhaal. Hoofstuk 1. Arno Senekal moet mooi kyk wat die klein donker gedoentekie is wat agter Stewart aankom. Raaiskoot? Dit is 'n radiobeheerde speelgoed dingetjie wat op wiele voortrol en elke keer lomp agter teen die skoen se hak bots wanneer die kind vassteek. Daar's selfs 'n regop antennetjie om goeie radioontvangs te verseker. Maar wanneer die antennetjie sak na nog 'n botsing met 'n skoen, besef Arno dat dit een of ander klein diertjie se stert verteenwoordig. Op daardie oomblik begin die leerlinge om 'n kring rondom Stewart en sy agtervolger te vorm. Wat dit ook al is, die kinders vind dit hoogs vermaaklik en Arno stap nader om sy eie nuuskierigheid te bevredig. 'N katjie, verduidelik een van die dogters en maak oop om vir Arno in die kring van die spotters toe te laat. Maar meneer, hy sê sorry, ekskuus vir 'n wolletjie. Bang dat iemand op hom gaan trap, tel Stewart die kat op. So klein, dit pas in die holte van die groot seun se linkerhand. Ek het hom op pad skool toe by die dumping site hier naby gekry, meneer. Hy en sy familie was in 'n boks, maar die ma en die ander kleintjies was klaar dood, verduidelik Stewart. Hierdie kerel het so keel opgesit, ek kon hom nie los nie. Iemand moet hom huis toe vat en gaan kos gee. Kerel. Arno haal die klein ding versigtig uit Stewart se hand en draai hom om. Is jy seker dit is 'n mannetjie? Meneer, dit is 'n hy. Hierdie is 'n lid met 'n lat, verseker Stewart hom. Die kinders bars uit van die lag en die klein katjie krimp in een. Sies tog, hy is nie net 'n kat met 'n lat nie. Hy is 'n sensitiewe lid van die samelewing. Sy lewe moes op 'n ashoop eindig, maar hy het teruggeveg. Hy is piepklein en honger en nou lag sy nuwe vertrouelinge hom uit. En daarvoor het hy net een antwoord. Hy krap die hand wat hom vashou en bloed spat. Toe maar, ou boet, jy is baie oulik en dapper. Amper smyt hy nou om dat hy daar trek. Maar hy vat hom stewig om die dun middeltjie vas en draai die pote ander kant toe. Laat hy maar vir die wind en niks voor hom mik. Daar's amper niks lyfie nie, net gekookte haartjie en vlooie. Meneer, moet hom asseblief huis toe vat en mooi gaan groot maak. Stewart se swart oë word sag terwyl trane in die hoekies opwel. Groot en oud vir graad 10, maar swaar kry het hom sag gemaak in plaas van wreed. Dit was vreeslik geweet het om sy hele gesin rondom hom te sien doodgaan, meneer. Die kinders raak stil, Arne ook. Hoeveel emosie en geestespyn kan 'n baba kat ervaar? Waarskynlik geen, as jy hom vra. Maar klein karkatjies ervaar sekerlik fisiese ongemak, soos hongerte en het 'n behoefte aan warmte en koestering. En dit is wat kat nou nodig het. Nou dat sy ma nie meer is nie, moet 'n mens instaan en daardie rol probeer vervul. Maar daardie mens is nie hy wat Arno Senekal is nie. Nee, sorry as Stewart, jy het hom gekry, gaan sorg vir hom. Onmoontlik, meneer, my pa is 'n sekuriteitswag en sy Alsatian slaap elke aand in die kombuis. Simpson is net 'n snack vir hom. Asseblief, meneer. Wie anders wil 'n katjie versorg? Vra Arno hoopvol en hou die kat soos 'n trofee in die lig. Hy is tussen huise, pas geskei. Self al was Arno en die ex nog by mekaar, was kathuis, was die opsie om kathuis toe te neem. Nee, opsie nie.
sy haat diere. In die 20 jaar wat hulle getroud was, het hulle nie eers 'n goudvis in 'n bak aangehou nie. Selfs toe hulle 'n gerieflike huis in 'n doodgewone woonbuurt gekoop en afbetaal het, daar was ook nooit kinders nie. Miskien eendag, het sy beloof, tot eendag verbygegaan het en het te laat was. Waarna die bom in hulle huwelik finaal gebars het. Onderwysers is volgens haar uitgegroeide middeljarige kinders. Dis die spesie waaraan Arno behoort. En sy kon net so min van kinders as troeteldiere hou, het sy uiteindelik met die sak patats voor in dag gekom. Elke jaar van hulle same syn, het sy blykbaar minder van hom gehou, totdat daar uiteindelik geen gevoel meer oorgebly het nie. Miskien het die volwasse senior vernoot in die prokureursfirma waar sy werk haar gehelp om haar oë finaal te laat oopgaan. Die gawe ou het ook gehelp dat sy hulle huis behou het en die beter kar. Die afgelope 6 maande woon Arno by sy sis en swaar en leef uit bokse terwyl hy dreig om 'n blyplek te soek. En al hou swaar en sis dalk meer van hom as wat sy ex van hom gehou het, is geen kat op die werf welkom nie. Daarvan maak hulle Jack Russell seker. Arno oorweeg die opsies. Hy kan seker uiteindelik sy soektog na 'n woonplek met nuwe ywer aanpak en die kat aanneem. Maar op 'n onderwyser soos 'n salaris kan mens nie juist kies en kuur waar jy woon nie. En 'n troeteldier vriendelike huurplek bestaan nie maklik nie. Dit het hy al dikwels by desperate kollegas en vriende met pelskinders gehoor. As meneer hom nie vat nie, wag daar 'n miserabele lewe op hom. Dan moet ons liever in 'n sak sit en gaan verdrink, dreig een van die kinders. Dit skok Arno uit sy gedagtes terug. Nee, Sipo, wie doen so iets? Dis wat my pa se broermense op die plaas doen. Katte is pestdiere daar. Hulle eet die kuikens. Moordenaar! Jou oom is 'n moordenaar! Begin Saartjie en 'n koor van hysteriese oproei uitroepe volg. Ons sit jou sommer 'n sak met baie klippe in en sink jou in die dam. Vir 'n trane dal op die speelgrond het Arno beslis nie vandag krag nie. Meneer, asseblief, Simpson is nog so klein, roer 'n ander dogter 'n baie netelige en direkte probleem aan. As hy nie nou melk kry nie, gaan hy bytendien dood wees voor die skool vanmiddag uitkom. Hy is aan meneer se genade oorgelaat. Meneer se genade. Die dingetjie veg vir homself 'n pad uit 'n boks oop en nou is die kans besonder goed dat hy weens mense se gebrek aan genade en omgee van die honger gaan onkom. En een van daardie mense is hy, wat Arno Senekal is. Daar's 'n veldstraat op, slansaartjie, terwyl die yster nog warm is. Daardie yster brand waar dit saak maak. Net toe lui die skoolklok. 'n Skooldag het begin. Meneer, hulle verkoop melk en botteltjies daar. Verkoop? Dit kos geld. Iets waarin Arno nie juis swem nie. Die katgedoente het hom voorwaar in 'n dilemma. Binne 2 sekondes gaan al 25 besige graad 10 seuns by sy houtwerklokaal instap. Hy durf hulle nie sonder toesig daar laat nie, maar het voel regtig asof die dingetjie reeds aan die ontwater is. Selfs sy stemmetjie klink flouer as 5 minute gelede. Miauw. Die kleur van sy pink neusie is ook bleker. Of verbeel hy om dit alles, wonder Arno. Goed, laat ek gou die kaartjie veearts te neem. Veearts het kontakte, soos goeie huise, vir opteldiere. Simpson, koor die kinders. Sy naam is Simpson Senekal. Simpson, maar o, Senekal, sal ons nog moet besluit. Maar hoekom Simpson? Die dingetjie is so klein.
Meneer, as jy deurgemaak het wat hierdie kat deur is en jou hele familie lê dood op die slagveld rondom jou en jy wil nog steeds leef, het jy Samson se inner strength. Samson van die Bybel het pilare omgetrek nadat sy oë uitgesteek is. 'N baie vergewyse vergelyking, Stuart. Boonop aangehaal uit die Bybel. Jy is vandag klaskaptein. Een klagte van die hoof terwyl ek weg is en ek vat die kat persoonlik terug na sy boks op die dumping site en los hom net daar. Verstaan ons mekaar? 'N kort geskokte stilte en toe praat almal gelyk. Meneer, ons promise, ons gaan design en ons sal niks van die masjiene aansit nie en ons sal vir Stuart luister asof hy die pastoor is. Julle ontwerp op die agterkant van gebruikte A4 papiere. Niemand skeur van die rol af nie en julle raak nie aan die gereedskap nie. Niks raak nie, veral nie die electric staff nie, beloof Try Once, die klasse voorbok en groot poetsbakker, wie se vinger al in die slag geblei het. Sy gesig wys, hy bedoel elke woord wat hy sê, en na 'n kyk van wat vrees en bewende broeke moet veroorsaak, glip Arno met die kat voor in sy hemp by die deur uit. Ten minste is die kat rustig daar. Dit was hoofstuk 1. Nou ja, volgende is hoofstuk 2 en dankie dat jy geluister het.